Hierdie reeltjie wat sê al my laste rol af net waar ek voor hom kniel. Nou my pa het 'n bidplek gehad. Ek wil amper vir u sê daar was later sulke kolle op die mat waar sy knieë gestaan het. En ek weet dat God het elke gebed van hom verhoor. Maar soms staan ek net en skottelgoed was of kos kook en ek sug op na hierdie opperwese. Terwyl ek en my liefling besig is om hierdie navorsing te doen, toe begin ek al hoe meer besef dat mense het geen idee meer wie God is nie. Hulle het geen idee dat ons met 'n goddelike opperwese te doen het wanneer ons hier by mekaar kom, wanneer ons met hom praat. Dit het sommer 'n maatjie geword vir 'n praatjie. En wanneer ons kan besef, Here, dit is net U Yes. Amen. wat my siel in 'n ewigheid in stand kan hou. Here, dit is net U Come on. wat daar is om my siel te voed met die brood van die ewige lewe, dan verander jou gebed. En dan sal dit outomaties wees dat wanneer jy jou oë sluit of jy net jou oë ophef en sê, Here, sien my raak, dan rol die laste van jou af.